die huis van die Here te wees. Het is lekker om jou glimlach te sien, Mike, met jou klein voet op jou skoot. Amen, dis wonderlik. So ja, het ek enig iets vergeet. Dinsdag, ons bidure wat ons hierso het, en dan 6 van 7 tot 8 uur die aand het ons dinsdag aan die bidure, woon het by, Saterdag, nog steeds op by R28 kruis, en ons bidure wat ons daar so hardloop, van 6 uur die oggend, tot wanneer ons slaap gewoonlik tot 7 uur, dan is ons klaar daarso, en Sondag is ons hierso. Want ons weet dit, moenie die samekomst van die gelowiges, die samekomst van Godse mense, middag, en dit jou kan geskuif nie. Die kerk is waar ek is, ek kan kerk onder 'n boom, ek kan kerk hou in my kamer, ek kan kerk hou hier, en ek kan kerk hou daar. Jesus is die voorbeeld wat ons moet daarvolg, en Jesus sy voorbeeld was om na die sinagoge toe gaan, om te gaan leer. Paulus skryf vir ons, moenie hierdie samekoms minag en dit een kant skuif, want dit is belangrik vir ons as 'n gemeente, as liggaam van Christus, by mekaar te kom, die Here te soek, die Here te aanbid, die Here te loof, en vir mekaar sy laste te kan dra, vir mekaar te kan bid, en mekaar sy vreugdes te kan deel. Die Here is goed vir ons. Mag die Here sy vrede, sy liefde, sy genade en barmhartigheid met ons almal wees. Kom ons staan op met ons gebed. Here God, is wonderlik om dit vanoggend by mekaar te kan kom. Net om te weet dat daar is 'n God wat lief is vir ons. En daai God wat lief is vir ons is die enige en waaragtige God en lewende God wat daar is, en al die ander is dood. Al die ander is nie gode nie. Hulle dink hulle is gode, maar U alleen is God. En ons loof U, Here. Ons loof U en ons prys U. Ons aanbid U, ons hang U aan, Here. En ons bid vandag, Here, dat U met elkeen van ons sal praat, Vader. Dat U ons harte sal aanraak, dat U Gees deur ons liggame sal beweeg, deur ons gees sal beweeg, en vir ons sal uitwys en met ons sal kontak maak. Ons bid, Here, dat ons verhouding met U sal versterk, dat dit nie net 'n woordeverhouding is nie, Vader, maar dat dit 'n hartsverhouding met U sal wees. Ons bid vandag, Here, en ons roep U aan in ons benoudheid, Vader, om ons te red, en ons roep U aan, Vader, in ons vreugde om U te loof en U te prys. U wat God almagtig is, U wat U hand uitgestrek het, hemel en aarde geskaap het, en alles wat daarop is, wat daarin is en wat moontlik is. U, Skepper God, ontferm Uself met elkeen van ons. Ons weet, Here, wanneer ons U loof, wanneer ons U prys, wanneer ons U soek, dan kom die aanslag van Satan. En Satan kom en hy probeer ons seermaak en stop. Hy wil hê ons moet ophou praat van die God almagtig wat daar is. Maar Here, ons weier om op te hou praat van U. Ons sal tydig en ontydig van U praat, Vader, van die goedheid, van die guns. Ja, Here, al gaan ons deur 'n swaar en moeilike tyd. Ons weet ons is nie alleen nie, want ons God hoor die stem van sy kinders. En Vader, alles wat nie van U af is nie, alles wat teen U is, elke demoon, elke menslike werk, elke gevalle engel, Satan homself is nie welkom in die huis van die Here nie. Sny dit af in die bloed van Jesus Christus. Vader, beweeg, Heilige Gees, beweeg hierdeur en maak stil elke demoon, elke menslike werker van Satan, elke gevalle engel wat ontwrigting wil bring in ons lewens, in ons gemeente. Here, U is die regverdige God. En U sal regverdig optree, Vader. En ons weet dit. Ons weet, Here, ons kan in liefde na U toe kom. Ons kan in waarheid na U toe kom, Vader. Want U ken die hart van die mens. U sien, niks is verborge vir U. Aan U alle lof, aan U alle eer. Ons dank U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Kom ons maak ons oop toe en ons dank U, Here, vir die offerhande wat vandag gekom het. Ek wil net vir julle noem, die volgende projek waarmee ons gaan begin, is op hierdie plafon, die plankies uit te sort. Ons het 'n redelike hoeveelheid geld moet spandeer om dit alles weer vas te draai en reg te maak, want ons weet van hierdie planke is los. Ons wil nie hê 'n plank met jou slaan nie. Alhoewel van ons nodig het met 'n plank geslaan soos ek. Soos ek. Wil ek nie hê jy moet dink ons is kwaad vir jou as die plank jy weet die kant van die oorvang.
So ja, ons gaan geld spandeer op dit, ons dank die Here vir sy voorsiening. Ons dank die Here vir sy goedheid. En Vader, hierdie offerande wat vandag uitgekom het, kom my dankbare harte uit, Vader. Vader, mense wat jy in staat gestel het om te kan gee. En vir hulle wat jy kan gee, die Vader, bid ons, Vader, dat jy vir hulle moed sal gee, dat hulle nie sal ophou bid tot u nie. Die woord sê toch vir ons in Lukas 18 vers 1, dat Jesus vir ons daai gelykenis vertel, van die onregverdige regter en die weduwee, om ons te bemoedig, om aan te hou bid, en dat ons nie sal moedeloos word vir ons uitkoms. En Vader, ons bid vandag met u. Ons vra, Here, geef vir ons uitkoms, vir hulle wat nie werk het nie, vir hulle wat nie inkomste het. En Vader, dankie, dat u ons dat u dit vir ons beskik, om wel uitkomste te kan hê, om in die koninkryk op te leer, om uit te kan draai, Vader. Mag dit aangewend word, Vader, soos dit u behaag, soos dit u goedkeur en weggaan, Vader, met eer en verheerliking van u, en u alleen. Amen. Amen. Ek vraag ons net gou vir die oomblik asseblief ons sitplek sal inneem. Jy weet wat die probleem is van hierdie kamera wat hier so is. As jy loop en jy sien jouself op die skerm, jy sien, dan wil jy so loop die kameras van agter, dan sien jy daar is iets helders wat skyn. Dan dink jy, ja, ek is 'n heilige man. Die heiligheid skyn in my, want dan kom jy agter, dis die pankop wat wees my so uit. Dis die heilige wat al so is. Hoe amazing is dit? Nederig. Suffering for Jesus. Halleluja. Ek kan vra asseblief vir Mike na vore toe te kom. Vir Alina vir Karel asseblief, ons dat ek hier so voor te kom bystaan met die kleine Mike en Karel model. Hoe wonderlik is dit. So vandag, ek kyk hier toe by aan die Here. So 'n paar idees wat ek net saam met julle wil wissel, 'n paar dinge wat ek net saam met julle wil deurgaan. En 'n paar dat ons ook nie daaroor sal dink. Kinderwyding en kindertoewyding is 'n verbintenis voor God en die gemeente, dat die ouers hulle bes gaan doen met die hulp van die Here God, om hulle kind so op te voed, dat hulle kind die Here sal wil doen en 'n navolger van Christus sal wil wees. Ouers kies om hulle kinders aan die Here toe te wy, want hulle begeer om hulle kind in die vrees van die Here groot te maak. So wonderlike voorreg om 'n kind te kan hê, en dit gaan ook gepaard met groot verantwoordelikheid. Tydens gebeurtenis van kindertoewyding, staan die ouers voor God en hulle verbind hulle self in nalatenskap van geestelike voorbeeld van die kind te skep, of vir die kind te skep. Wanneer ons dan die kindjie aan die Here toewy, dan vra ons vir die Here se leiding, vir sy seën en sy beskerming oor die ouers, en so ook vir die kind. Dis 'n verbintenis om as ouers te doen voor God wat reg is en wat God van ons verwag. Ons bely dat ons in 'n verbintenis met God en sy woord wil leef, en dat ons kinders wil grootmaak in sy liefde en in sy genade. By kindertoewyding het die ouers 'n keuse gemaak om hulle kind volgens God se voorskrifte groot te maak, en dan soos in Josua 24 vers 15 uit te roep: Ek en my huis, ons sal die Here dien. Die skriftuurlike wortels vir kindertoewyding vind ons in die volgende skrifte. Die eerste ding wat ons gaan kyk is 1 Samuel 1 vers 27 en 28. En dit is hier waar die moeder Hanna, waar sy gaan na die priester Eli toe, na die profeet toe. En waar sy saam met hom bid, waar sy gebid het vir 'n kind. En God het haar geseën en sy het gesê: Here, as jy vir my 'n kind gee, sal ek teruggee na u toe. En wat staan hierso? Sy praat hierso, sy sê: Ek het die Here gevra om my die kind te gee, hy het my gebed verhoor. Nou gee ek hom terug vir die Here, hy sal lewenslang aan die Here behoort. En daarna het hulle die Here daar aanbid. In Lukas 2 word Jesus selfs na sy geboorte deur sy ouers aan God toegewy. En in Markus 10 vers 14 en 16 dan sê Jesus die volgende: Laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kind ontvang nie, sal nooit daarin gaan nie. En Jesus het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Hierdie gedeelte is ook opgeneem in Matteus 19 vers 14 en 15. 'n wonderlike skrif wat ons in die Bybel kan vind, is reg nie begin in Deuteronomium 6 vers 4 tot 9. Hoor wat sê die woord van God hierso: Luister Israel,
Die Here is ons God, die Here is een. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. Jy moet jouself hartig verbind aan die gebooie wat ek vandag vir jou gee. Herhaal hierdie woorde oor en oor vir julle kinders. Praat daaroor by die huis, en wanneer julle op pad is, wanneer julle lê of wanneer julle opstaan, bid dit op julle hande as 'n herinnering en laat dit op jou voorkop. Skryf dit op die deurhoeksyne van jou huis en die poorte. Hoe wonderlik is die woord van God, wat vir ons hierdie dinge gee. Is dit nou weer 'n wonderspreek wat weer daar deurkom? Ja nee, so hy moet net daar opvat, want jy weet ook wat sweets daar in die sak. So die ouers van julle, een van julle, die ouers van Michael, die gaan ek net vir die volgende vraag. Erken julle dat julle kykie geskenk is van Jesus en gee julle eer aan hom vir hierdie blessing? Is dit julle begeerte om die kind op te dra aan Jesus? Beloof julle om die kind lief te hê en om 'n Christelike voorbeeld vir die kind te wees in julle verhouding met die Here volgens die voorskrifte van God se woord? Beloof julle om die kykie te onderrig in God se woord en om elke poging aan te wend om die liefde van Jesus Christus uit te dra in julle kind se lewe? Beloof julle dit om dit 'n gebed te maak deur die genade van die Here dat die kykie sal kom om te glo in Jesus se plan van redding in sy lewe? Wat is hier op julle antwoord? Die wat nie gehoor het nie, dit was 'n ja gewees. Weer lees ek Markus 10 vers 14 en 16 waar Jesus sê, laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want dan sal ons behoort die koninkryk van God. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos hy kykie ontvang nie, sal nooit ingaan nie. En hy het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. So ons binne die sertifikaat leer ek julle saam met Pastoor Thys hierso, want ons net saam met julle 'n gebed doen, met God se goedheid en God se genade. Vader, hoe wonderlik is dit met die kykie aan u op te dra. Michael Karel Boller, in die naam van Jesus Christus, in die naam van God die Vader, in die naam van die Heilige Gees, seën ons jou. Bid Vader, dat die hand van die kind sal wees, Vader. Dat die haartjie die Gees van die kind sal vashou, Vader. Dat die liefde oor die kind sal spoel. Dat die saam met die tydjie sal wees, Vader, dat hy groot gemaak sal word en gelei sal word, Vader, om nie te volg uit eie wil uit. Vader, ek bid vir die ouers, ek bid vir die familie, dat die goedheid oor hulle mag wees, dat die genade oor hulle mag stroom. Dat u saam met hulle sal wees, Vader. Dat hulle u sal eer. Dat hulle eer sal doen aan u. En hulle kykie reg groot te maak. Reg op te voed, Vader. Reg te leer. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Believe that you are our healer. We believe, Lord, that you are all that we need. And we confess today and we proclaim we need you, Jesus. We need you in our lives. We need you in our finances. We need you in our work, in our relationships. In every aspect of our life, we need you. Have mercy upon us, O God of all creation, God of love, righteous God, have mercy upon each one of us. Because we all fall short of the glory of God, but we thank you, Jesus, for the price that you have paid to sanctify us, to make us worthy, not of our own power, but by your love and your grace. And we worship you. Amen. Geef ons 'n bietjie se plek in. Baie dankie. Die laaste paar weke het ek regtig baie tyd daar gespandeer om te kyk
na sekere aspekte. Ons het baie gepraat oor sekere dinge in ons lewens. Ons het gesê, nou as ons nou 'n bietjie terugdink, na wat ons wil bereik hierdie jaar, wat ons graag wil bereik hierdie jaar. Ons gesê, daar's 4 goedes waar ons regtig waar wil kyk. Ons die woord van God lees, ons studeer, ons in kerk toe kom, ons betrokke raak in ons kerk, ons kan bid. Maar ek sê nie, en ek sal dit altyd sê, ek sê nie God sê, jy moet na hierdie kerk toe nie, maar as God jou na hierdie kerk toe bring, is dit waar jy moet wees. Of jy nou van my like, of nie like nie, of van thuis like, of nie like, of maak die saak nie. Want jy kom jou my toe hoor, jy kom, om God te aanbid. As God vir jou sê, jy gaan na daai kerk, en dan gaan jy na daai kerk toe, want jy moet gehoorsaam wees aan die woord van God. Kan jy nie jou eie ding wil gaan doen, en dit God se seëning gaan daaroor wees nie. Dit is vir my verskriklik tragies, om te sien wat vandag aangaan in die wêreld. Dit is my tragies om te sien wat gaan aan in die kerk en wat besig is om in die kerke te gebeur. Rondom dinge wat pastore sê, geestelike leiers, dominees, paadreis, wat julle ook al wil doen, wat hulle besig is om te sê en wat hulle besig is om te doen. Dit is verskriklik vir my om te sien hoeveel van ons een ding sê en 'n ander ding doen. In dieselfde fontein kan daar nie water uitkom wat brak en vars is nie. Dis of brakwater of is vars water. En ek het veel gesê, en ek sal dit altyd bly sê, wat ek sê, of thuis, of oor of Frans, of wat wie ook al hierso preek, wat hier gesê word, gaan toets dit teen die woord van God, want die woord van God is die standaard, waarna ons moet kyk. Moenie my glo omdat ek so sê nie, moenie vir thuis glo omdat hy so sê nie, gaan toets dit aan die woord van God. Want dit is vir my verskriklik, om te dink dat geestelike leiers, mense in 'n gesagsposisie, maak nie saak wie hy is nie, anders te geoordeel gaan word aan die einde van die dag. Jy nog vir die Here gaan staan, broer. Ander boekie word vir jou uitgetrek, staan in die woord van God, gaan lees dit. Ons as leiers gaan versigtig moet wees en moet krities op onsself wees om te kyk dat ons nie een ding sê en 'n ander ding leef nie. Ek kan nie vir jou sê, moenie dit en dit gaan doen en so gaan leef nie. En ek doen dit self. Ek wil sê, hou op met jou gehoer en jou gelemoer en jou gesypery en jou verweking van jou kinders of jou kinders slaan of verklaar, wat ook al. Maar ek leef dit in my eie lewe. Hoe kan ek kredietwaardig wees teenoor jou? Hoe kan ek my voor God gaan regverdig? Om te gaan sê, Here, het die manne vandag gesê, want terwyl ek dit en dan gaan ek aan met 'n verhouding op die kant klik. Terwyl ek sê, ek preek, kom ons leef in vergifnis teenoor mekaar, want God sê, Jesus sê 7 maal 70 keer. En dis wat God sê. Want ek wil nie vergifnis in my lewe leef nie. Hoe kan ek dit dan vir jou wil kom sê? Ek kan nie vir jou sê, maak soos ek vir jou sê nie. Want jy moet eintlik maak soos ek doen, soos wat Paulus gesê. Die wat my sien met Christus in my kan sien, en kan leef volgens dit. Waar is dit op die saailand? Ek gaan dit by die preek uit. Maar in al die goeders, al die dinge in die lewe, is daar reëse wat opspring. Reëse wat in ons lewens inspring. Nou, wanneer ons na die woord van God kyk, dan almal ken die storie van Dawid en Goliat. Almal weet hy is Dawid se veld. Daar gaan Goliat van die swaard kapkop af, einde van die boel ken dit. Maar daar's 'n dieper geestelike betekenis as net die storie, net die geskiedenis, net van die waarheid wat daar gebeur het. Daar's 'n dieper geestelike betekenis wat vasgevang is hierso. En ons moet dit kan besef. En ons moet volgens hierdie ding kan handel om ons te kan help om reëse in ons lewens te verslaan. Ons het geestelike reëse in ons lewens. Dinge wat soos 'n berg voor ons staan, soos die mure van Jericho, soos 'n Goliat voor Dawid. Is daar dinge wat in ons lewens is, wat ons vasbring, wat ons breek, wat ons maak huil, wat ons wil maak moedeloos word, wat ons in depressie invat, wat ons seer en stikkend maak. Die reëse wat ons vandag in die gesig mag staan is werkloosheid, verstotenheid, sexual abuse, substance abuse, sonde, depressie, rekeninge, skoolpunte, drank, pornografie, 'n loopbaan, 'n fout, 'n slegte keuse. Weet jy wat, selfs die toekoms kan 'n reus in jou lewe wees, 'n geestelike reus wat jy wil vasvat.
En daar's 'n skrywer die naam van Max Lucado. En Max Lucado het 'n boek geskryf, Facing Your Giants. En in hierdie boek, dan wys hy vir ons in die rigting van God se antwoorde oor die reëse wat ons in ons lewens vind. En as jy na die titel van die boek kyk, dan behoort jy al reeds te hoor wat se rigting gaan hy in as hy sê Facing Your Giants. Facing your giants. No hiding. No running away. No cowering in fear. Facing your giants. Ek wil dalk 'n bietjie Engels ook praat. So die Engelse man 'n bietjie welkom vir julle. So waar is al die Engels sprekende mense? Ja, I'm going to voice some English today for you guys as well. You can like to be welcome in our church. 1 Samuel 17. So if I do pronounce something funny and you hear one person laughing, it will be an Englishman because the rest of the Afrikaners don't know how to pronounce it either. 1 Samuel 17 verses 40 and onwards. Reading from the New King James Version. Now this is the story about David and Goliath. You can follow on the board. Then he took his staff in his hand and he chose for himself 5 smooth stones from the brook and put them in a shepherd's bag in a pouch which he had, so say man bag. Dit is 'n man bag wat ons manne het. Ons het dit 'n gun en baie ons het trouens ons gunne op daarso. Hy het sy gehad sy shepherd's bag. And his sling was in his hand and he drew near to the Philistine. So the Philistine came and began drawing near to David, and the man who bore the shield went before him. And when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good-looking. So the Philistine said to David, "Am I a dog that you come to me with sticks?" And the Philistine cursed David by his gods. And the Philistine said to David, "Come to me, and I will give your flesh to the birds of the air and the beasts of the field." Then David said to the Philistine, "You come to me with a sword, with a spear, and with a javelin. But I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defied. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. And this day I will give the carcasses of the camp of the Philistines to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel." Amen. Then all this assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you into our hands. So it was when the Philistine arose and came and drew near to meet David, that David hurried and ran towards the army to meet this Philistine. Kopie dit net gou hierso, 1, 2, gou, dryf vir nou. Hier's 'n jong laaitjie, 'n skaapwagter, klein laaitjie. Hy lyk nogal nice, hy is 'n Nederland krakter ou, sê die woord is so good looking, graag 'n klein ouetjie. En daar is die Filistynse weermag, duisende en duisende Filistyne, in arme, strydwaans, helmets, spiese, swaarde, knopkieries. Al die goeders in hulle hande. En hier kom voor hulle staan Goliat. Hy is 9 voet 9 hoog, 3 meter hoog. Hier staan hy, fisies voor hulle. En hier kom een ouetjie wat niks het nie. Hy het nie 'n spies in sy hand nie. Hy het nie 'n swaard in sy hand nie. Hy het nie 'n skild in sy hand nie. Maar hy hardloop, nie 'n loop of klein. Hy hardloop hierdie hele weermagte gemoed met hierdie reus wat voor hulle staan. Hulle kampioen beklei. Hy hardloop om te gemoed. Woord van God sê hy hardloop om te gemoed. Then David put his hand in his bag and took out a stone, and he slung it and struck the Philistine in his forehead, so that the stone sank into his forehead, and he fell on his face to the earth. So David prevailed over the Philistine with a sling and a stone, and struck the Philistine and killed him. But there was no sword in the hand of David. Therefore David ran and stood over the Philistine, took his sword and drew it out of its sheath, and killed him, and cut off his head with it. Nou hierdie jong, tingerige mannetjie, hierdie skaapwagtertjie, hy kniel by 'n waterstroom. En terwyl hy so kniel, druk hy die klein kniekoppies van hom in hierdie modderwater en dit vlek sy knieë. Die water hardloop koud oor hierdie laaitjie se hand, soos hy soek vir hierdie klippies. En dan vind hy dit, die 5 gladde klippies wat hy vat, en hy tel dit op en hy sit dit in sy skaapwagterspouch, in sy man bag.
Die klippies is gebalanseer en die klippies is mooi glad, want die water het daaroor gespoel. Dis 'n goeie gewig vir 'n skaapwagter se slingervel. Klippies wat gevel kan word met 'n besiel impak, wat 'n leeu of 'n beer wat Dawid alreeds vroeër verslaan het en in hierdie geval 'n reus kan vel. En hier so is Goliat, hy toon oor almal uit. 9 voet 9. Dis die Bybel sê min of meer 9 voet 9 in lengte wat hy was. Dis redelik hoog. Hy kan baie ligte verander hier so sonder 'n leer. Hy dra 58 kg se aande. Die punt van sy spies weeg 7 kg. Hy's 'n WWE kampioen. Hy's 'n Melbourne muscle burger. Hy het muscles op muscles op muscles. Waar ons nie eens weet muscles bestaan nie. Daar het hy muscles. Sy uitdaging is weer galm deur die vallei van Elam. En ons lees in 1 Samuel 17:10, waar Goliat die hele tyd praat, en hy sê hier so, I defy the armies of Israel this day, give me a man that we might fight together. Hier so sê hy, man en man kan bidu, beteken kom, man tot man, dat ons kom beklei. Wie wil my kom fight? Kom, stuur julle kampioen, bring hom, dat ons kan fight, dat ek kan vat en dan kan hom crash. So wat was Dawid se odds om teen hierdie reus te gaan beklei? Wat is sy odds gewees? Is miskien beter odds as wat jy jouself gee wanneer jy jou eie reuse moet konfronteer. Jou Goliat dra dalk nie 'n skild of 'n swaard of 'n spies van oorlog nie. Jou Goliat, jou reus, swaai die lewensswaard van werkloosheid, van verwaarloosheid, van abandonment, van sexual abuse, van substance abuse, van depressie. Jou reus paradeer nie in die vallei van Elam nie, maar hy paradeer deur jou kantoor. Hy paradeer in jou huis, hy paradeer in jou slaapkamer, hy paradeer deur jou hele lewe. Hierdie reus bring vir jou rekeninge wat jy nie kan betaal nie. Punte wat jy nie kan maak nie, mense wat jy nie tevrede kan stel nie, drank wat jy nie kan weerstaan nie. Pornography that you cannot refuse, a career that you cannot escape, a past that you cannot shake, and a future that you cannot face. Dis dinge wat in jou lewe inbring. Dis die swaard wat in ons lewens swaai. En hierdie reus, hoe lank staan hy daar voor jou? Hoe lank koggel hy jou al? Hoe lank stok hierdie reus jou al? Nou dan Goliat se familie was ewe lank vyande van die Israeliete gewees. 300 jaar vroeër het Josua en sy manne hierdie manne gaan verdryf uit die beloofde land uit. Nou hier so staan ons weer in die vallei van Elam, die Israeliete en die Filistyne, hier gaan ons weer beklei. Nou kan myself dit indink oor die Saul se manne, die soldate wat daar so is, sien jy die Filistyne in mompel en murmureer en wou bitch oor alles en sê weer eens, ag tog net nie weer die Filistyne nie. My pa en sy pa beklei. My oupa en sy oupa beklei. My oupa grootjie en sy oupa grootjie beklei. My grootoupa grootjie en sy grootoupa grootjie beklei. En vandag is ons weer hier en vandag moet ek weer beklei. Ons murmureer en ons kla. When facing our giants, have we grown and won similar words? I am a workaholic, just like my father. The wolf runs through our family tree like a roaring lion, devouring. I am an alcoholic, just like my mother or my father. I beat my wife, just like my father did. I cheat on my husband, just like my mother did. En elke keer wanneer Saul en die Israeliete hierdie reuse uitdagings hoor, dan sê 1 Samuel 17:11 vir ons, dat hulle verskrik geword het, dat hulle bang geword het, that they became terrified. En al wat die Israeliete gesien het, was hierdie reus en sy donderende stem van uitdagings en beledigings dag na dag na dag. Hulle vrees vir hierdie reus het hulle heeltemal verblind om enigiets anders te sien. Die hele geskiedenis van die Israeliete, van wat God vir hulle gedoen het, wie God is, word verblind deur die fisiese size van hierdie reus voor hulle. So waar was hulle fokus? Hulle fokus was op die reus. Waar is ons fokus? As ons dink oor die goedheid van God in ons lewens en wat God alles vir ons gedoen het, waar is ons fokus wanneer hierdie reuse voor ons staan? Do you see God when a giant is in front of you? Sorry, just run that one past me again. What do you actually mean? What are you actually telling me?
When I say, do you see, or when I ask, do you see God when a giant stands in front of you? Because you know your Goliath. You recognize his walk. You hear his voice. You've seen this Godzilla of your life. And the question that I'm asking you today, is that all that you see? You know his voice, but is that all that you hear? David saw and he heard more. Now David's first discussion, although it was about Goliath, was focused on the Lord of hosts. 1 Samuel 17:26, David says, he comes there to this fight, and he sees this Philistine walking around, en hy kogel die man. En hy gooi seker ook maar signs en zaps en allerhande goed as die vir die Israeliete. Niemand wil iets nie, hy beledig hulle God. For who is this uncircumcised Philistine that he defied the armies of the living God? Hier hanteer David op die oorlogspel, besig om oor God te praat. Koning Saul praat nie oor God nie. Die Israeliete se weermag, die soldate, hulle praat nie oor God nie. David se broers praat nie oor God nie. Niemand praat oor God nie. But David takes one step onto the stage, and all that he does, talk about God. Does the same thing when speaking to King Saul. David talks about God when he tells the scared king that he will shut the mouth of this giant who is defying the Lord God of hosts. Daar's geen chit-chat oor oorlog nie. Daar's geen praatjies oor tegnieke nie. Al wat daar is a straightforward God-birth announcement, as David sê, in volle vertroue en in volle geloof in God. 1 Samuel 17:37. The Lord who has delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear, he will deliver me from the hand of this Philistine. Niemand anders praat oor God nie. David praat oor niemand anders as behalwe God nie. Almal praat oor die reus. David praat oor God. Amen. So here's the subplot that appears in the story. More than a David versus Goliath focused, this must be a God-focused versus a giant-focused issue. Almal wat in die reus aanskou het, almal wat in die reus gesien het, hulle fokus was vasgenaal op die reus gewees, sy fisiese voorkoms, sy grootheid, sy sterkte, sy krag, sy uitdaging, sy wilderende stem, sy intimidasie wat hy gehad het. En as jy in jou rigting gekyk het, dat jy sommer gekouer en gaan wegtrek agter jou chommy, jy val jou chommy, dan staan jy agter hom. Want dat hy jou net nie raak sien, dat hy net as jou chommy raak sien. Hulle was totaal verblind vir enigiets anders, hulle kon nie verby hierdie reus gesien het nie. Sy fisiese teenwoordigheid verdoof die son se strale. Sy stem oordonder al die ander stemme, maar David was gefokus op die Here van die heerskare. David sees what others don't and refuses to see what others do. David refused om hierdie reus te sien en sy grootheid en sy krag en mag te erken, maar hy erken nie was dit wat God doen. En almal anders hulle kyk op die reus en hulle refuse om te glo wat God vir hulle gedoen het. En deur hulle hele geskiedenis het God hulle gered keer op keer op keer op keer. All eyes except David's fall on this brutal, hate-breathing giant. Everyone's focus except David's are set on the superstar of the Philistines. None of the Israelites except David focuses on God. The people knew his taunts. They knew his strut, they knew his size, they knew his demands. They majored in Goliath. Weet jy wat die Israeliete? Hulle het allemaal 'n A+ gekry. Wie wil graag 'n A+ op skool gehad het? Ek weet wat dit is, weet jy hoe dit lyk, want ek moes my rapport gekry het. Wat het graag 'n A+ wou gehad het? Die Israeliete het 'n A+ gekry. Want het alles geweet van Goliath, alles. Van hulle selfs het self met hoër graad deurgekom op Goliath, die vak van Goliath. Want dit alles geweet. They knew everything about him. When they see him, they run. When they hear him, they shudder. When he challenges, they become terrified. En David, wat van David? Hier kom David. En David kry 'n onderskeiding, 'n meestersgraad, 'n doktersgraad in die Here van die leerskare. Die enigste ou op baie hele battlefield, tussen al die Israeliete, die Israeliete so vol, kry David 'n eredoktersgraad in die Here van die leerskare. Hy sien die reus, maar hy sien meer van en fokus meer op sy Here en sy God. David se oorlogskreet, 1 Samuel 17:45, you come to me with a sword and a spear and a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the Lord or the God of the armies of Israel, whom you have defied.
En soos ek die vroeër bietjie gelees het, 1 Samuel 17:48 het daar vir ons gesê dat David hurried and ran towards the army to meet this Philistine. Wow. Jy weet, ek hou van fliek, van movies. Die goeie ou moet swaar kry in die begin. Dan moet hy gaan oefen. En dan moet hy bly in 'n berg en hy ontmoet een of ander ninja meester. Dan oefen hierdie ou vir hom al die final fights en tricks en alles. Dan moet jy ou terug en dan trek jy 'n revenge. Op ek like dit. Daai fiets van die rock, waar hy die twee shotguns so met die hande vang en hy swing hulle vir hom. Ek lag dit. Weet jy hoe lag ek die storie van Dawid om te sien, hier kom hierdie laai toe. Hy het geen opvoeding of tegnieke of opleiding gehad in oorlogvoering nie, maar hy het geweet waar sy krag is. Want God het al reeds gevat dat hy 'n leeu en 'n beer al reeds verslaan. God het al reeds begin voorberei. God het almal van julle al voorberei, want as jy vandag hier sit, is jy al voorberei om 'n reus te verslaan in jou lewe. Glo dit of nie? Dis die waarheid. Want dink wanneer jy al gekom het, maar jy's nog steeds hier in die huis van die Here. Dink wanneer jy al is, jy's nog steeds hier. You must understand that the battle belongs to the Lord. David het dit verstaan. Hy het geweet, hy kan nie in sy eie krag die reus gaan verslaan, maar hy het geweet waar sy krag is. En hy was nie reus gefokus nie, hy was God gefokus gewees. David se broers maak hulle oë toe, en vrees en in skaamte, want die hardloop hulle broer, hy gaan 'n sekere dood tegemoet kom. Die soldate staan in bewe, koning Saul sug en dink, ag, Here, arme ding, soos 'n vlieg. Stap net so Here, dan gaan hy kind dood wees. Hy gaan nooit weer vir hom sien nie. Die Filistyne, wat was die Filistyne gedink het? Hier kom hierdie ou, al die armies van die Israeliete al agter. Hier kom hierdie ou aangaande, wat was hulle gedink het? Hulle lag. Hulle kog, hulle Goliat sien die ding en hy kom, "Jesus, wat seriously?" En hy lag so uit sy bors uit, en hy gooi sy kop agteroor, en hy lag, en terwyl hy so lag, skuif sy helm van sy kop af. Net so eentjie. En Dawid sien dit, en hy hardloop. Hy sê, my God gee vir my 'n opening. Terwyl hy hardloop, sy hand is op sy mancouch, en hy vang 'n klip en hy sien my slingervel, en hy sweep. En op die regte oomblik, stuur hy, hy klip die hardloop toe, God se hand op daai klip, maar God se hand van daai klip reg in die kop van daai reus van Goliat. En Goliat se groot bek word so bedadig stil gemaak. Sy oë kruis. Hy val op sy knieë. En almal staan in ongeloof oor wat gebeur het. Hoe is dit moontlik dat die prize fighter, die champion van die Filistyne nie meer kan staan nie? En die volgende week val hy vooroor. En dan wat jy so vooroor van hom maak net so. Stop maar net so. En die leeu Goliat dood. Wat is daar met daar het hy tot gesê, ek gaan jou dood maak, want ek het doodgemaak, gaan hy jou kop op kom afsny. En daar en hy gaan val die swaard van Goliat en hy sny sy kop af. David knew how to get the head of his giant. En dit gebeur, hy nie gaan staan en paradeer vir foto's en Facebook. Niks. Hy was gefokus op God, en hy het Goliat se swaard genoem, hy het Goliat se swaard gaan uitdraag, hy het gegaan en hy het sy kop afgekap, hy het dit klaargemaak, want hoeveel keer kom ons waar ons 'n reus oorwin het, waar ons hom op sy knie het, maar ons wil nie die finale slag insit nie, want ek wil nog net een keer ontslaan. Ek wil nog net een keer steel, ek wil nog net een keer, Here, nog net een keer as ek dit doen, maar ons reus is op sy knie, Here, ek wil nog net een keer my geld steel van ek wil nog net een keer geld steel, nog net een keer wat jy gaan slaan. Nog net een keer dit doen, nog net een keer dit doen. Dan beweeg ons weg van die reus af, die reus word gesond en staan op, en ons is weer waar ons was. Hoeveel keer was ons al daar gewees? Dawid gaan, sny die kop af, einde van storie. Klaar, hy maak sy reus klaar in die krag van die Here. So wanneer laas het ons dieselfde gedoen? Wanneer laas het ons reus bestorm? But we tend to duck behind the desk of work. We crawl into a nightclub of distraction or in a bed of forbidden love. Wanneer die reus voor ons staan. En vir 'n oomblik, vir 'n dag, vir 'n week, vir 'n maand, vir 'n jaar, dan voel ons veilig en omstandighede 'n soort van draagbaar vir ons. But then the work runs out, the lover leaves, the liquor wears off, and we hear Goliath again, booming, bombastic. We find ourselves again shivering in fear for the voice of the giant in our life.
Probeer verskillende aanslag, dit help nie om weg te hardloop nie, dit help nie om weg te kry nie, want ons doen dit en elke keer dan voel ons onsself in dieselfde posisie. Ons kan nie aangaan en sê, Here, nog net een keer nie. Ons kan nie aangaan nie, as ons tot een keer in insig gekom het, sê die woord van God vir ons, Hebreërs 10:26, die woord van God sê vir ons, as ons tot die waarheid gekom het, en ons weet wat is reg, ons weet wat is sonde, en ons volhard daarin, is daar nie meer redding vir ons nie. Gaan lees dit. Storm jou reus met 'n God gevlamde gees. Amplify God, minimize life. Download die beloftes van God in jou lewe. Hoe kan jy die beloftes van God in jou lewe download in jou hart en in jou verstand, as jy die woord van God ken? Wat het ons gesê daai 4 pilare? Ons moet die woord van God ken, ons moet die woord van God lees, ons moet dit eet, dit moet deel wees, ons moet dit herkou, ons moet daaroor dink. Want ken ons die woord van God? Kan ons download? Nee, ons kan nie, want ons ken nie die woord van God nie. Ken ons van God? Het ons 'n verhouding met God? Ek praat nie van die God van, soos van die kos, van die duiwel te plank aan nie. Nie daai gebede nie. Regtig diep gebede waar jou gees, by God se gees uitkom, en jy bou verhouding. Standvastige, substance verhouding met die Here. The giant of divorce in die Bijbel. The giant of divorce. You are not entering my home. The giant of depression, it may take a lifetime, but I will fight you and you will not conquer me. The giant of alcohol, of bigotry, of child abuse, of insecurity, you are not welcome in my house. Wanneer laas het ons 'n klip in die slingerveld geplaas en die reus daarmee gepeter? Wanneer laas het ons 'n reus in ons lewens verswaan? Wanneer laas het ons 'n reus se kop afgekap? Nou wanneer ons na Dawid kyk, dan dink ons ook eers maar weet jy wat, Dawid was eintlik 'n ou gewees wat homself 'n checkered pass gehad het, so dis nou nogal nice. Jy weet, Dawid het baie gesondig, hy het gedrink, hy het vir Batseba gehad, het 'n ou laat doodmaak, hy het toegelaat dat sy seun sy dogter verkragt, dit sou net gedoen nie. Homself paralytiek gesê, hy kolgat in die strate afgehard, 8 vrouens gehad en dit ek het dan sy God gedien. So, jy weet ek kan maar doen wat ek wil, want Dawid sê die woord van God was 'n mens van God se hart. Maar Dawid het een keer weer opgestaan as wat hy geval het. Dawid tot een keer kom oor die verkeerde dinge in sy lewe. So ek gaan nou 'n groot gedeelte uitspreek. Dawid tot een keer kom oor die verkeerde dinge in sy lewe. En dit gaan uitsorg. Hy het nie volhard in sy sonde. En baie van ons justify ons lewe gebaseer op die lewe van Dawid. Ons sê ja, Dawid het so gelewe, so ek het ook so lewe. Hy sê so Dawid het iets aangehou om ouers dood te maak om 'n vrouens bed te vat. Hy het dit gedoen, hy het dit uitgemaak. Dit erken hy vir God gaan huil, met homself van uitsoek vir God. Dawid wat net soveel keer geval het, soos wat hy opgestaan het. Die struggle is often as he conquered. Hy oorwin Goliat, maar hy is toch geval vir Batseba. He confronted the God mockers in the valley, yet he joined those same Philistines in the wilderness. Eendag 'n Boy Scout, die volgende dag weer vir die vyand se beste vriende. He could lead armies, but he couldn't even manage his own family. Handelinge 13:22, dis die waar God gepraat het, hy sê hierso, ek het 'n Dawid, seun van Isaai, 'n man na my hart gevind. In his bad moments, could anyone be worse than David? In his good moments, was there anyone that was better than David? We need to make his story, and take his story and make it part of the building blocks of our faith. And think about what David did. Yes, ons maak ook droog. Ons maak ook die dom besluite. Partykeer lewe ons en dan kom ons nie deur nie. Partykeer is ons kop dom en die lyf sukkel as gevolg daarvan. Partykeer is ons so gefokus op die reus dat ons nie God se stem hoor nie. The giants lurking our neighborhood. Giants of rejection, of failure, of revenge, of remorse. We must face them, yet we do not need to face them alone. Focus first and mostly focus on God. The times David did, the giants fell. The time David did not focus on God, he fell. When he focused on the giants, David fell. Dan wil ons terug aan ons skrif in 1 Samuel 17. Hy het daar met Saul gepraat en hy het met Goliat gepraat. En in hierdie gesprek was daar nog 'n baie interessante ding. David het nie gevra
oor die lees. Sy skill, sy age, sy social standing, sy IQ nie. Hy wil nie geweet het oor sy anger nie. Hy wil nie geweet het oor die gewig van die swaard of die gewig van die spies nie. Want Dawid se gedagtes was op God gefokus. When you read this passage again, you will see that David have 9 different references to God and only 2 to Goliath. Hy het 9 keer van die Here gepraat in hierdie gesprek en 2 keer van Goliath. David's God thoughts outnumbered Goliath's thoughts 9-2. How does your ratio compare with this? Do you ponder God's grace 4 times as much as you ponder your own guilt? Want weet jy, een van die grootste reëse in ons eie lewens is dat ons onsself nie kan vergewe oor die goed wat ons aangevang het. Oor dit wat ons verkeerd gedoen het en nog steeds aanhou wat ons verkeerd het. Ons kan onsself nie vergewe, ons kan nie aanbeweeg nie. En ons haat onsself en ons haat God en ons haat ons medemens, want ek myself kan myself nie vergewe nie. Is your list of blessing 4 times as long as your list of complaints? Is your mental file of hope 4 times as thick as your mental file of dread? Are you 4 times more likely to describe the strength and the joy of God than the demands of your day? Vir ons wat bietjie Engels gehad het, poesie, 'n stanza, 4 reels. Ek het die hele ding saam van 4 reels, 4 sinnetjies. Focus on giants, you stumble. Focus on God, your giants tumble. Lift your eyes, giant slayers. The God who made a miracle out of David stands ready to make a miracle out of you. Hallelujah, dankie Pastoor Johan. Hy sy term gehad, dit is nou myne. Hulle bly tot weer nie van. Het julle gehoor wat Johan gevra het nie? Wat hy gesê het, daai 4 sinnetjies. Do you believe that God can slay your Goliath? Wat sê God se woord? Matteus 13:58. En hy, dit is Jesus wat na verwys word hier, het daarvan wie hulle ongeloof nie baie kragtige dade gedoen nie. Do you believe that God can do it for you? God het vanoggend deur die woord wat ek en u ontvang het hy alreeds die swaard in ons hand gesit. My boeta het 'n songie gedoen op die einde wat ons die worship sang wat ons gedoen het. En daar ergens in die song, ek weet nie waar nie, sê dit. Ons het dit gesing. En as jy dit gesing het, glo jy dit. Nothing is impossible for him. For my world is in his hands. Hulle het dit gesing daar. Jou lewe is in God se hand. 1 Samuel 17 vers 37. Ek wil dit vir julle lees. Johan het dit ook gehanteer. Ek gaan dit vir julle lees. Hy het die Engels gelees en ek gaan hom nou net in Afrikaans vat, nie, maar hoor wat sê dit. Powerful. Hy het so 'n paar blaadjies aan. Dawid het gepraat met Saul. Hy sê verder, sê Dawid, die Here wat my gered het uit die klou van die leeu en uit die klou van die beer, hy sal my red uit die hand van die Filistyn. My boetie, my sussie, het jy al daai nuus ster? As jy hom nie het, die God wil hom vanoggend vir jou kom gee. Maar dit gaan beteken, jy moet opstaan, na vorentoe kom, want jy het al reeds die swaard gekry. Laat ons hier voor ons, ek kom, Filistyn, en dit is wat ons sê vanoggend, ek kom na jou toe in die naam van die Here. Bring jou swaard, kom staan hierso, ek wil jy uitnooi.
Staan op en kom sit hierso, laat ons daar die Goliat se kop afkap, ons gaan saam bid. Ek sien julle, ek wil nie, moenie dat ek hier afstap en jou kom uithaal. Die Here wys vir my. Ek is eerlik as ek dit sê. Staan op en kom kry jou uitkoms. Kom nie na toe. Daar is nog, ek sien julle, my boetie, my sussie kom. Wil jy dan die reus wat skaapte jy in jou sitplek vashou? Dan het nog 'n getuig en my sussie, my boetie, asseblief. Vanoggend het ek getuig vir tuisende. Ek het vanoggend 'n reus in my lewe verslaan wat ek al lank moes verslaan, want ek nog nooit die moed gehad het om dit te doen, maar ek het dit gedoen. En ek weet my God sal my nie verlaat nie. My God sal my nie die steek laat. Ons Vader is lief vir julle, my broer en suster. As daar dinge in jou lewe is, as daar 'n reus in jou lewe is, vandag gee God daai reus in jou hand. Maar jy moet die geloof hê. Nou Pastoor Tuis het ons gepraat, the heaven currency. The heavenly currency that we have. Ons moet vertrou op God. Ons moet glo dat ons daai feit wat God vir ons gegee het, om sterk maak. So if God is speaking to you today, do not be ashamed. Do not be ashamed of your addiction. Do not be ashamed of your giant. Maar God vir julle almal genadig wees. Ek vra dat julle net hier so bly. Ons gaan 'n gebed doen saam met die res en dan die res van julle gaan net van my te beweeg asseblief. Dat julle sal deur beweeg in die saal, laat julle net vir ons hierdie die kerk gebou hier so sal gee dat ons net 'n bediening kan doen hier so. So kom jy almal vir die res wat ons kom staan en dat ons saam kan bid. Want die kerk moet julle paar keer asseblief. Julle moet hier so asseblief aan wegstap. Nie wegstap. Ons moet saam met jou, dis krities belangrik vir jou voorbou. Saam met jou te kan bid. Father God, as we leave this place today, we just say thank you. Thank you, Lord, for your love and your mercy. Thank you for your word that brings light onto our path so that we can see where we need to walk. Thank you, Lord Jesus, that you died on the cross for us, that you have slain the Goliaths of our lives. And we ask that you will forgive us for allowing them to arise again. Ek bid, Here, vir my broers en susters, by elkeen wat hier so is, Vader, bid ek u genade. Ek bid, Here, dat u ons barmhartig sal wees. Ek bid, Here, dat u selfs ontferm met elkeen van ons. Ek bid, Here, dat u liefde sal uitstoot met elkeen van ons. Amen. My broers en susters in die bank asseblief, ek kan hier gaan, die ander broers en susters, kom ons by nie vir oorwinning, dat ons saam praat, en ons saam bid. Skryf het vir die